Goed, ons is nou so aan die einde daarvan, is nou baie klein gedeeltekie. Mens lees baie keer die laaste woorde so vinnig verby, sonder om te besef die diepte waarin hy is. En typies Paulus is as kom by die laaste gedeeltes van 'n brief. In die eerste gedeeltes het hy baie keer baie sterk, wonderlike stuk teologie en dogmatiek wat hy vir ons stel en lering wat hy vir ons gee. En dan, omdat dit nie net lering is nie, maar deel van die kind se lewe, dan kom hy baie keer in die tweede gedeelte of die laaste gedeelte af na die praktyk daarvan. Wat beteken die goed in ons lewens? En as dit nie my lewe deurspoel en deel van my lewe word nie, dan is dit 'n vrugtelose godsdienshandeling waardeur jy gaan in jou lewe. Daarom het hy baie pertinent kom by baie keer van hierdie doen hierdie goed in jou lewe. Die praktiese deel daarvan. Nou ons het nou 'n hele lang lys daarvan gehad van sy laaste opdragte eintlik hier van vers 12 af voor dit ook al 'n bietjie. En nou kom hy by die drie laaste goedjies waarby ek wil stil staan. Kom ons gaan daar by vers 25. Broer, bid vir ons. Groet al die medegelowiges met 'n soen van Christelike broederskap. In die naam van die Here dring ek by julle daarop aan dat die brief aan al die gelowiges voorgelees word. En dan sy tipiese slotgroet, so 'n partykeer sy begingroet ook, die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle wees. Kom ons hou dit net oop, ek wil graag stilstaan by die elemente wat hy vir ons genoem het, en ek wil vooral stilstaan by die kortste enetjie van hulle, wat, dis een wat baie naby aan Paulus se hart gelê het, maar ook baie naby aan my hart lê. Vers 25 skryf hy baie eenvoudig vir ons broers, en as hy begin met broers, dan praat hy in 'n baie intieme term daarvan, dis nie net my medegelowiges nie, daar is 'n eenheid tussen ons, in die Here Jesus Christus. Die wonderlike in die diepte daarvan ook. Dat ons is nie net kennisse van mekaar nie, ons is nie net saamgesit in dieselfde gemeente nie, ons is nie net medelede van dieselfde kerk nie, maar ek en jy is broers en susters, familie, in die Here Jesus Christus. Ek weet nie of ons altyd die diepte daarvan snap in ons lewens nie. Dat ons die ewigheid gaan saamspandeer. Ons is nie net lukraak hier by mekaar nie, net kennis nie. En die Here vind soveel vreugde daaraan. As daar werklike eenheid is, soos daar eenheid onder kinders moet wees, onder broers en susters. En dis interessant, dit is eintlik die deel wat die ergste aangeraak word in party huisgesinne, hè. Hulle praat van die sibling rivalry en die vyandskap tussen broers en susters, dat die wêreld nie eers meer ken hoe dit vir ons stellings om te wees nie. Hulle dink is normaal dat broers en susters en susters en susters en broers beklei. Mense, dis nie normaal nie. Dis hoe die duiwel die gesin afbreek. Ag, aan die kante daarvan, het ouers het kan daaraan, en kinders het kan daar laat goeters toe. Maar tussen broers en susters en huis en gesinne waar dit reg is, tot op hulle ou dag, van hulle beste vriende, van julle wat goeie verhoudings met julle siblings het, sal weet hoe dit is. Die kosbaarheid daarvan, mense kom en gaan, maar my suster, my broer, is altyd daar. En dis die eenheid wat net gesmeer word in die familiebande nie, dis die eenheid waarvan hy praat ook hier binnen die gemeente, onder mekaar ook. Ek het net nou by die tweede een wat hy die oproep het, kom ons weer terug daarby, die liefdesbande, in die kerk van Here Jesus Christus. En dis juist hierdie liefdesbande wat die wêreld so koester en die wêreld so soek na. En die kerk van Here Jesus Christus veronderstel is om die voorbeeld van te wees dat hy instap. Dan sê hy vir ons broers, bid vir ons. Ag, net so vinnig, die ons wat hy hiervan praat is Silas en Timoteus, die mense wat op die stadium in die gemeente gewerk het. En Paulus het nie geskroom om te vra, liewe gemeente, bid vir my nie. En hy noem dit omdat hy afhanklik is daarvan en dat hy weet dat daar krag in gebed is. Dis nie sommer net 'n terloops ou dingetjie, weet bid vir my nie. In elkeen van sy briewe noem hy dit en hy die vrymoedigheid om te vra daarvoor, dat hy weet maar my bediening en ook Silas en ook Timoteus se bediening staan en val by gebed. En ek wil vanoggend net 'n kort stukkie hier by stilstaan, as ek die drie wil hanteer, wil ek graag vanoggend vergun my dit hierdie enetjie uitlig. Want as dit kom by gebed, is dit een van die temas wat ek dink van die belangrikste is in die kind van die Here se lewe, een van die dinge wat die moeilikste is. Maar hier in besonder praat ons nie oor gebed in die algemeen nie. Ons praat in van gebed
waar die gemeente voorbidding doen vir hulle herder en vir hulle leier. En een aspect wat partykeer nagelaat word ook. Ek wil begin met de aanhaling wat ek lees van Gardner Springs wat hy skryf. En hy vat het vir my baie goed vast en dit is so waar. Oh, it is at a fearful expense that ministers are allowed to enter the pulpit without being preceded, accompanied and followed by earnest prayers of the church. It is no marvel that the pulpit is so powerless and ministers so often disheartened when they are so few to hold up their hands. The conscience of neglecting this duty is seen and felt in the spiritual declension of the church, and it will be seen and felt in the everlasting perdition of men. Nou hier is die hele mond vol wat hy skryf, maar ek wil graag by momente daar waar hy stilstaan op potie gaan vir my so een terug na die begin toe. Hy begin en hy skryf ook reg, dit is amper weet, hoe kan mense toelaat het, dat een bedienaar van die woord opstaan en die woord bedien, sonder dat hy vooraf gegaan word, vergesel word en gevolg word deur gebed van die gelowiges. Dat die kracht van prediking, en dis wat in die diepte die leef van Paulus' leven, wat hy beseft het, dat ons is hier bezig met die woord van God, ons is hier bezig met groot dinge en groot waarheid, dit is ver bo my, dit is ver bo kan by begrip en my hantering as mens daarvan, en ek het nog nie 'n prediker ontmoet wat sy sout werd is, wat nie in vrees hier staan. 20 jaar later, ons is nou oor 20 jaar wat ek hier staan, en ek kan nog steeds nie opstaan en net met gemak om praat en preek nie, en daar bly 'n spanning binne in 'n mens, want waarmee ek besig het is meer as wat ek is, dit gaan nie oor my geleerdheid nie, dit gaan nie oor my siening nie, maar dit gaan oor die lewende woord van God, waarvan ek 'n deeltjie ontvang het, en 'n gedeelte daarvan sien ook. En die sukses van die bediening van die bedienaar van die woord, is gevul daarin en toegevou daarin in hierdie kombers van die gebed van die gelowiges. Dit word vooraf gegaan deur die kinders van die Here se gebed. Dit word gevul en terwyl hy besig is met die gebede van die gelowiges en dit word gevolg deur die gebede van die gelowiges. En hy sê terug, dis hoekom die kerk in so 'n verskriklike toestand is. Daar is soveel mense wat ek al gehoor klaar toe aan hulle predikant en tot jy vir hom gevra het, maar luister, is jy op jou knie vir jou predikant? Het jy al ooit vir hom gebid? Hoeveel tyd spandeer jy daarop? Hy sal al so baie wat nalaat om die hande van hulle bedienaar van die woord, hulle herder omhoog te hou. En jy, hy verwys, jy weet, na Aaron, hur, waar die hande van Moses booghou het, en solank die hande opgehou is, het hulle die oorlog gewen, maar nou weet ons, my hande raak swak, want ek is mens, en Moses is al oud. So hy kan maar net so staan, as hy Moses' hande begin afgaan, dan begin die Israeliete verloor, en die vijand begin die oorhand kry. En hierdie twee manne, wat hulle leier dopgehou het, gesien, maar luister, hy is ook een mens, ons moet iets doen. Dat Godse koninkryk en Godse wil geskied kan word, en dis waar oor het gaan. Ek staan onder hom in, dat die koninkryk van God gebou kan word. En daar is daadwerkelijk iets wat ek kan doen. En Paulus gee dit vir die kerk van die Here Jesus Christus, die werk wat ek doen, lê by gebed. Jy weet, die sukses van 'n bedienaar van die woord, het 'n paar dinge wat om suksesvol maak, en wat prediking suksesvol maak. Ek sal sê, eerste is, dat die bedienaar van die woord moet in 'n lewende verhouding met Christus staan. Anders gaan het nie help nie. Dat is baie manne wat godsdienstig is, ons is baie valse leraars vandag, wat Bybel ken en theologie ken en al die dinge kan gee, wat nie 'n persoonlike, lewe, oorgegewe verhouding met hom het nie. Ek dink die volgende ding wat ek moet uithaal vir 'n suksesvolle bediening van sy woord, is dat die bedienaar van die woord moet die woord aanvaar as op objektief, onfeilbaar, akkuraat waar. Dis Godse woord.
Want die kracht van prediking lee nie in my siening daarvan, of allerhande stories wat ons kan rondtrek, maar lee in die woord en die woord self. En dan saam met dit, en die kracht van en die effectieve prediking lee in die gebede van die gelowiges. Vooraf, saam en na die diens. Ek het baie min, of eindelijk moet ek so sê, nog nie iemand gekry, en ek kyk na die groot predikers, die hierdie geskiedenis, wat vir jou sal opstaan en sê, dat dit is uit my eie kracht en my wil waard gekom het nie. Maar allemaal sal saam bely dat, daar is mense, wat vir my bid. Daar is Aarons en Hurs, en elke van die groot predikers, het daai manne gehad en daai vroue gehad, wat op hulle knieën was vir hom. Maar waarmee hy bezig het, is meer as hy. En hy is net een mens. En daarom het hulle vooraf kan gaan en by mekaar kom, en saam bid oor die dinge. En dat laat my sê vraag, waar is die geestelike oorlogvoeders van vandag? Dis een term wat die charismatische kerke so gehijack het, en so afgeplaat en afgewater het, dat die kerk amper nie meer verstaan en niks wil weet van geestelike oorlogvoering nie, want ons sien die snaakse boeken wat dier snaakse ouens geskryf is, en ons sien allerhande stryde waar engele en bose geeste teen mekaar veg, en dis nie waarvan die Bybel praat, soos ons vraag van geestelike oorlogvoering, en in die brees te tree nie. Dis wat een kind van die Here hulle self uit hulle positie uitvat, en kyk na ander mense en sê, maar Here Jesus, hier is werk wat gedoen moet word, en daar is oppositie wat gegee moet word, en Here, ek kom staan hierin, ek kom staan saam, ek kan sien, Moses raak moeg, ek kan sien, sy hande raak moeg, en geen mens kan dit so onderhou nie, en ek kom staan onder Here, al kan ek net een stukkie vasthou. U koninkryk, u werk is belangrik. En Aaron en Hur, kry ook die voordeel daarvan nie waar nie, want is hulle volk wat gered word. Die ironie daarvan is, as Moses hande gaan leed, is hulle ook dood. So is ook een veg vir myself, vir my lewe, daarin. Waarvoor moet ons bid? As Paulus kom skrywe, bid vir ons, dan wil ek een paar dinge uithaal wat Paulus geskryf het, so dier die jare van homself, wat gemeentes voor moet bid. Dan kom ons maak dit praktisch. En is die goed wat ek sê, is vir myself ook, as jylle vir my moet bid, my liewe mens, as ek hier staan op my eie, dan gaan ek my beste probeer uitlever, en dan gaan nie vrug gewees nie, dan gaan nie krag gewees nie. En soos baie ander predikante, sal ek net moed verloor, besef maar, why bother? Vir 20 jaar lang staan mens al hier, en daar is geen vrug nie. Want een mens is een mens, en jy raak moeg. Dis waar die kracht van gebed en ook my afhankelijkheid van gebed inkom. En ek sê dit en is eindelijk heel gepas aan die einde van die jaar en vir die nieuwe jaar wat voorlee. En een mens wonder by jouself en ek moet bely die partij keer in jouself, Here, sien ek kans vir nog een jaar? Sien ek kans om nog alles uit te stort en nie altyd vrug te kry nie? Dis waar ons as gelowiges inkom en sê, Here, maar kom bou u koninkryk. Ons kan nie net aangaan in die selle, in die selle, in die selle doen nie. Here, laat u koninkryk geskied, laat het uitbreek. Laat ons een gemeente wees wat getrou is, en dis my hartsbegeerte, dat u kan dageliks by die gemeente voeg. Ek wil nie die statistiek in die pad volg soos baie gemeente, wat uitstarig maar seker nie, kwijn nie. Ek glo in die kracht van God, maar het kom dier gebed, en het kom nie dier my gebed alleen nie. Het kom dier die gebede van ons. Ons op ons knieën, Here. Kom bou u koninkryk, kom bou u kerk. En hier is een van die geleenthede wat die Here self georden het. Prediking was nie my idee nie, het is nie die kerkse idee gewees nie. Die Here het self gesê dat die grootste effect wat hy het, vir bekering, die grootste effect wat hy weet, op die geestelike groei, kom juist dier prediking. En kyk maar weer, lees maar weer, wat sê Romeine daarover, en Paulus daarover, het baie duidelik. So mense wat denk, ek kan by myself, by my huis bly, jy gaan altyd mis. Want hierdie is een van die geleenthede, vir die openbarings van die geheimenisse van God,
wat hy nie in jou binnenkamer vir jou gaan gee nie. Het is georden vir hier. En georden deur sy boodskapper om dit te bring. Daarom is het so belangrik. En samer daarom dat daar so geweldige aanslag is op prediking. En dat prediking gemarginaliseer word en vervang word met bands en met stories en met allerhande ander feel good goed. Die geheimenisse moet net nie oopgebreek word nie. Maar die kind van die Here se oë is gefokus op die dag van die Here wat hy as bruid voor hom staan en besef maar Here, hier is die oomblikke waar u my ontmoet. Maar u ontmoet my deur 'n man wat 'n mens is. Nie die hemel uit nie, nie volmaak nie. En daarom het ons die ondersteuning nodig. Paulus is diep bewus daarvan. Ek is diep bewus daarvan en diep afhanklik daarvan. Ek dink nie enige prediker sal ooit so ver gaan of enigstens in die richting beweeg om te sê my gemeente of my prediking geval om die kerk nie bid nie. Ek dink ons sal altyd onsself blameer. Maar ek wonder hoeveel kerke gaan onder waar predikers ernstig is oor die Here en oor die woord. Maar hy staan stoksiel alleen. Ek weet van sulke kerke. Ek sien die effek daarvan. En op die ouen tree daar ou vroeg af en hy loop. Ek het in my jare van bediening al 'n paar goeie manne gesien wat vroeg afgetree het. Wat ek bitter spyt is oor. Dis die ouens wat ek as my kollegas sou wou gehad het nog. Maar hy staan alleen. En die gemeente besef nie, ons is saam in hierdie ding. Ek staan nie 9:10 op nie, ek dink iemand van julle staan 9:10 op en kom kerk toe nie, kom. Ek staan net op en ek hardloop, klim in my bed en uit my bed uit en trek my klere aan, roep en ek gaan kerk toe. Daar's 'n proses, want ons gaan op na die huis van die Here toe. En vooraf word dit ingegaan ook, deur die gebed van my as gelowige, Here, ek moet vanoggend in die diens staan, maar daar's 'n mens wat die woord moet bring, en hy's maar 'n mens, al is hy geroep deur u. Kom breek die geheimenisse van hom oop. Kom geef hom die insig en al die tippe van goeds. Bid vir ons. Praktisch goed, waarvoor moet ons bid? Paulus, een van die dinge waarvoor hy vraag, die eerste is sy veiligheid. Toe is Tessalonisense 3 begin daarmee, sê verder broers, bid vir ons. So die woord van die Here vinnig mag versprei en oral ere gehou mag word soos by julle. Bid dat ons van verkeerde en slegte mense verlos word, want nie allemaal is gelowiges nie. Een paar plekke het Paulus gesê, noem hy dit, en ons weet hy is in tronke gooi, hy is vervolg, want waar die woord suiwer verkondig word en regheid verkondig word, is daar oppositie. Dit was van sy tyd af al so, en al die apostelse tyd af so, tot vandag toe. Die wêreld en die duiwel hou nie van die regheid waarheid van die woord nie. En daar is baie in die ooste en moslimlande baie predikers en tronke van vandag oor wat hulle verkondig. Bid vir hulle veiligheid dat hulle kan verkondig dat wat hulle moet verkondig. Ek mag dalk nie in 'n tronk beland nie, maar ek het deur my jare al baie oppositie gehad oor waar ek staan met die woord. Party van julle besef self en weet selfs binne die ring waar wat ek moes mee hanteer oor my standpunt oor die woord. Wat vir my verbuisterend is, want dis die gereformeerde die protestantse belydenis vir al die eeuwe. En nou moet ons veg vir wat ons het. Bid vir wysheid. Een wat ek self baie bid en Paulus ook gebid het. Hy sê, stry saam my deur vir my te bid, dat God my veilig mag hou tussen die al die ongelowiges, daar bid hy weer sy veiligheid. In Judea, dat hy my hulp aan Jerusalem aanvaarbaar mag wees vir die gelowiges daar. Here, gee my dat ek die wysheid sal hê as ek na Jerusalem toe gaan, en na Judea toe gaan, en Samaria toe gaan, ag en al die plekke waar hy is in sy gebed, Here, gee vir my die wysheid dat ek daar sal bedien, soos wat u wil hê hulle moet bedien. Die gevaar wat ons het as mense, dat ons gaan op ons eie verlede, ek gaan op my geleerdheid, ek gaan op my instink, ek gaan op my ervaring, en ek gaan doen ek wat ek dink ek moet doen.
in plaas om te gaan doen dit wat die Heere vir my voorgestuur het. Ach, en baie predikante, baie sendlinge het dier die eeuwe so gevoorteer, dier in te storm op plekke met hulle eie wysheid en kennis. En saam met die derde in het vers 32, en as dit die wil van God is, sal ek volkome blydskap na julle te kom en een tydjie by julle rus, as dit die wil van God is. Die wysheid nodig en saam met dit, as dit in die wil van God is en as dit die raadsplan van God is, te stop en te vraag, maar Heere, is dat die wil? Nie alles wat lyk na goed, lyk na die plan, is dit wat die Heere vir my bedoel nie. En dit is nie net in my leven, is in elke gelovige se leven, so dat ons moet fyn uitvoel. Heere, is dit die dinge wat U wil hê, ek moet besig wees? Binne die beroep van die bedienaar van die woord, is daar baie gevaarlike paaie. En baie predikante trap in die slaghuister dat wat hulle besig is met die dinge wat mense verwag hulle moet doen. En ek weet van baie ouens wat hulle doodgewerk het aan goed wat die gemeente vir ons stel was om te doen. En nie dit waarvoor hier hulle geroep het nie. Ons sien vroeg in Handelinge al is die leiers van die kerk geconfronteer met die saak. Toe daar baie armes en weduwees na toe kom, toe sê hulle maar luister, dit is nie reg dat ons besig is met die diens van barmhartigheid nie. Die Heer het ons geroep om in gebed en in prediking besig te wees, sonder julle vir julle 7 jong manne uit. En toe word die eerste diakens uitgestuur. Dis die wysheid daarvan en die vraag daarvan. Heer, geef my die wysheid om te weet, wat is die dinge waar ek mee moet besig wees en wat is die dinge wat ek moet los? Weet jy, op die ouwend wil ek ook graag voor die Heer Jesus Christus verskyn my hartsbegeerte. En ek wil nie daar kop onderste boe staan, Here, met 'n lewe en 'n bediening gemors. Aan dinge wat mense gedink het, ek mee besig moet wees. En nie dit wat U gevra het nie. Die Heer het elkeen van ons 'n opdrag gegee, elkeen van ons 'n werk gegee. 'N vierde dingetjie waarvoor ons moet bid en Paulus ook vra. Hy sê, bid ook vir my, dat wanneer ek preek, God my die woorde sal gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. My pa het, ek weet nie, kan nie onthou hoeveel jaar preek hy nou al nie. Nou, dit is baie meer wat ek al preek. En nou nog voor die diens. By my is dit ook so. As ons nog steeds ek wil nie sê stres nie, want dit is 'n lelike woord, ne? Vol spanning oor die grootheid waarmee jy besig moet wees. Daarom weet ek, jy het al gesê, moet nie vir my iets voor die diens sê nie. Moet nie vir my dan stories vertel of my goeder sê wat ek moet onthou nie. Daar is 'n groot ding wat voor ons lê. En dit maak nie saak of dit een gemeente is vir 40, 50 jaar nie. Dit bly groot, die wonder hiervan. En Paulus sê dit, en dis waar ons leer het by hom ook, dat hy bid vir my wat ek preek, en dan besonder daarin dat God, hy sê, my die woorde sal gee, dat jylle reg sal verstaan, dat dit die regte woorde sal wees. Here, dat jy wag voor my mond sal sit, dat ek nie die verkeerde dinge mag sê nie. En as ek kom by die communicatie daarvan, dat dit die regte woorde sal wees vir die regte verstaan daarvan. Is my interessant ook, ach, so my kantlijn kan vertel, baie keer mense dinge aangehaal het wat ek gepreek het, en ons het glad nie wat ek gesê het nie. Maar dis nie altyd 'n slegte ding nie. Want dis wat die Gees vir hulle gesê het. So baie keer is die regte woorde, nie eers wat ek bedoel het nie, maar wat jy gehoor het. Baie keer hoor ons net verkeerd ook. Dit gebeur ook. Maar dis die wonderlike deel daarvan, daar is 'n mysterieuse dinamika. En ek wens julle kon dit allemaal ervaar, dit is die deel van my bediening wat ek die meeste benui ook, en ek is jammer vir julle, julle mis dat, die mysterieuse werking van God op die oomblik wat jy hier staan. Dit is groot, dit is wonderlik, maar dit is meer as wat ek is. En daarom die woorde ook saam met in Paulus sê, dat ek die geheimenisse van die evangelie, daar is 'n diepte in hierdie woord. Ons is nou tussen die sense deur gepreek en ek kan vir julle waarborg, ons kan volgende jaar, januari, weer begin om deur preek en hy gaan nuut wees en hy gaan vars wees
Ek gaan dit nie aan julle doen, ek gaan nie vir die volgende 20 jaar het oor en oor doen, my punte bewys nie, maar julle self al hoe lang met Bybelstudie besig, en self al hoe lang by 'n tekst stilgestaan, en dan op 'n dag, dan breek het net oop, dan is daar nuwe geheimenisse, nou, want daar is soveel achter hierdie tekst, daar is soveel achter hierdie dinge, wat ons nog nie eens gesien het nie, en Paulus sê, bid vir my, dat ek hierdie geheimenisse kan oopbreek, ach, ek weet nie hoeveel keer het al gebeur het, en dan kry ek so lekker, en dis te ervaar hoe die Here dit doen, die preek is klaargeskryf, hy lê hier so, die theologie is gedoen, die dogmatiek, die exegese, alles is klaargedoen, en terwyl ek besig is om die preek te lewer, kom breek hier Jesus die geheimenis weer eerste keer oop, in die uitspraak daarvan, gaan het vir my oop, oh, nog iets niets, en julle kan baan daarby, ons kan al die werk rondom dit doen, al die ander kommentare bytrek ook, en ek kan nuwe goed leer, en ek leer ook ontsettend baie daar uit, en ek waardeer het ook, maar as 'n wonder daarvan, dat in prediking, dat die Here kom, en dan baie keer onverwags, ek dink ek het 'n handel gehad op hierdie ding, en terwyl ek besig is daarmee, dan breek ek die geheimenisse oop, dis waarvan Paulus hier praat, dat jy daarby kan baat vind, bid, nie net vir die woorde nie, Here, maar kom breek het vir my oop, ek begeer, nie net op oppervlakte, maar die diepte hiervan te sien, of net iets dieper staan, en dan saam met vrymoedigheid. Ons lewe in 'n situasie, Paulus het dit destyds gehad, ons kry het al hoe toenemend meer weer, dat daar binne mens, omdat jy mens is, partykeer 'n vrees is om dinge te sê vir wat ek moet sê. Maar ek kan nie anders dan nie. Dat mens uitsprake moet lewer, want so sê die Here, so sê die woord. En ek weet, is nie meer populair met die wêreld nie. Ek weet, die wêreld hou nie daarvan, as jy sê, dat sekere dinge sonde is nie. Dat homoseksualiteit sonde is nie. En dit kan nie geregverdig word, deur die woord van God, en deur die Bybel nie. Laat ons die vrymoedigheid om te sê, wat gesê moet word. Ek moet self bieg, partykeer is mens geneig, en vrees om te wil wegskram daarvan af. Bid vir die vrymoedigheid, maar die regte woorde, regte hart, regte gesindheid, dat dit wat die Here openbaar gebreek sal word, al kos het my job. Dit het Paulus sy lewe gekos. Dit het die Here Jesus Christus gekos. Hy is veroordeel oor wat hy gesê het. Die apostels allemaal gesterwe van wie wat hulle gesê het, maar hy het gesê met vrymoedigheid, so sê die Here, Here. Saam met dit, die laaste enekie, waarvoor moet ons bid? Vir integriteit. Baie mense sê, maak soos ek sê, nie soos ek maak nie. Ne. Maar die krag van 'n mens se prediking en jou bediening, kom deur jou lewe. En nou basis gesê, ek dink het jy al vertel, hoe lang vaar het om 'n preek te maak, het baie ons wonder seker die ding, hoe lang vaar het vir jy om 'n preek te maak, en die oud baie reg goed geantwoord, toe hulle vir hom vraag, ek kan nie onthou of het Spurgeon of so iemand was, my nie quote daar op hier, toe sê hy 20 jaar, hoe so hy sê, dis hoe lang het vat, om 'n man te maak, en het is so, het is nie net een bykie voorbereiding in een taakje of een geskrifje wat jy daar skryf hier, dis die jare se ondervinding, dis die jare se leer, die Here is besig met 'n pad, en al hierdie som totaal van wat hy besig is in die lewe van die mens, dit word vir jou oorgebring. Dis waar die krag in die prediking ook lê. Dit kom uit die persoon en die ervaring van die mens uit. Nie net 'n oppervlakkige stuk lering en teologie nie. Die ander kant daarvan is waar, as ek het kan aanhaal wat van Paulus sê, pas op daarvan, ek bring my lichaam, oefen my lichaam en bring het onder beheer, so dat ek die ander tot die stryd oproep, self nie kwalificeer nie. Die krag daarvan moet kom hier uit 'n lewe gewy aan Christus. Gardner Springs, Presbyteriaanse prediker, amper 'n eeuw terug geskrywe, hy skryf, Brethren, pray for us, that we may be kept from sin, that we may walk carefully, not as fools,
but as wise, redeeming the time that our hearts might be more devoted to God and our lives a more impressive example of the gospel we preach. Ek vraag vir julle dat julle dit ook vir my sal bid. Saam met dit. Geen prediker is vrygestel van sonde en versoeking. Inteendeel miskien dalk op 'n harder graad. Want my val is altyd groot voorblad nuus. 'n Groot skade vir 'n kerk en die duiwel weet dit. Maar die krag kom uit die lewe gewy aan Christus. Bid vir my dat ek daarin sal staan. Paulus sê in 1 13, hou aan om vir ons te bid, want ons is daarvan oortuig dat ons gewete skoon is, omdat ons elk op sig probeer doen wat reg is. Hou aan om te bid. Al is my gewete skoon. Want hy wat meen dat hy staan, moet pas op dat hy nie val nie. Hou skoon. Dan sluit ons af met die laaste tweekies, en ek gaan net vinnig daarna dit noem, en dit gaan ons baie nog oor praat, en ons praat baie daar oor, het sy oproep, groet al die medegelowiges met 'n soen van christelike liefde, hy versoek ons nie net vir gebed nie, hy soek ons tot liefde, groet al die medegelowiges, pas op vir seleksies, ware liefde selekteer nie, vir jou groet en vir jou groet ek nie, dis wereldse liefde, en die gemeente van die Here Jesus Christus, en hy noem het in die gemeente, waar daar werkelijk baie liefde is, lê julle daarop toe, soen mekaar met een soen van broederlike liefde, en dan praat hy nou van, want een soen is een tastbare bewys, van my liefde, my affectie vir jou, nou in die tydse jare is het, die koning was, het jy sy voete gesoen, en hoe minder van staan is, hoe oor kan jy opkom, ne? Is het een meer gesiene man is, aan jy om by hand gesoen, maar jou broer, soen jy op jou wang. Eindelijk, ek denk hulle, weet jy, die hoer ou soen jy ou laar af, ek gee nou, as jy my voete soen nie, maar jy, my gesig kan nie enige ou kom nie, so. Dis hoe nader in jou hart, dit is nie waar nie. En dit hoort so in die kerk van die Heer Jesus Christus. Wys aan mekaar die liefde wat jy het, en in daai deel is daar een stuk lering wat ek het, een stuk opoffering wat ek het, en een stuk wat ek uit my eie gemakzone moet beweeg. Ek moes leer in my jare van verbediening, ek is nie ou wat hou van vat aan nie, ek is nie ou van soen en drukker, en dit was hoe ek was. Dankie Heere, dat hy my al baie beter gemaakt het in daai opsig. Om te leer, Heere, dat die Heere, in die kerk van die Heere Jesus Christus, moet ek aan my broer en my sister dit gee, wat sy of hy nodig het. Die manier hoe die persoon liefde wil ervaar. Dit beteken dat ek beteken nie net met stywe hand moet uitstaan, maar aan hom liefde gee soos hy het ervaar. Meeste van ons mans is dood, heb jy daarmee. Dit is vir ons genoeg. Maar nie vir allemaal is dit genoeg nie. Dit gaan nie net oor die soen nie, dit gaan oor die gebaar om te wys, maar luister jy, ek ken jou, ek erken jou, ek sien jou, ek is lief jou, ek ken jou. Nie net van die verbygaan nie. Dis waar oor het gaan in die kerk van Heer Jesus Christus, om by mekaar te kom en tyd te spandeer. Baie van julle sit baie lank al in die selle kerk. Ek glo julle ken die ins en outs van elkeen in die kerk. Wie en wat hy is. Dis is het woord. Hou daarmee vol ook, hy is baie wat al hier gekom het, en hy sê, ervaar die liefde van die Heere Jesus Christus hier. Ek wil saam met hy sê, soos Paulus hier sê, julle doen het reeds, en doen het nog meer. Lê julle daarop toe. Dan die laaste eniekie, sy versoek, onderwerp julle aan die woord van God. Vers 7, toch in die naam van die Heere, dring ek by julle daarop aan, dat julle hierdie brief aan al die gelowiges voorlees. Het is belangrijk dat die kerk, die gelowiges, sal hoor wat hy sê, en het sal inneem en onderwerp. Nou, daai tyd is het net een brief gewees, allemaal het nie ongelukkig hulle eie Bybel so goed gehad nie, die Bybel was nog nie saamgestel nie, maar hier is sy woord, is Godse woord, en het moet voor die gemeente gelê word. Hoekom moet het vir ons geleer word? Want ons moet het hoor.
ons moet het indrink. Ons moet ons levens daar volgens verander. En daarover sal ons nog baie praat, maar kom ons sluit af, soos Paulus afsluit. Die genade van ons Heer Jesus Christus sal by julle allemaal wees. As ek iemand wil vloek, kom ons sê, is erg bybelslik, dan sal ek vir hom sê, mag jy kry wat jy verdien? Nie waar nie. En omdat ons die Bybel goed ken, weet ons wat ons verdien. Dis precies die teenoorstel wat Paulus vir ons hier gee, ne? Mag die genade van die Here by jou gees. Wat is genade? Mag jy die goeie kry, nie dit wat jy verdien nie. Mag die genade van die Here by julle wees. Dis hoe ons mekaar groet, dis hoe julle mekaar ook moet groet. Mag die Here vir jou goed wees. Mag jy sy goedheid ervaar ook. Nie op die wereldse manier, en daar is baie meer as dit, is meer opvat dit. En die wonderlike deel daar is, as die Here het vir jou bestem het, hy sê dit ook sy woord, sal het na jou toe gaan. En hy bestem het vir julle. Daarom is, as ons afsluit, dan steek ons hande op en ek gee dit vir julle. Hier is hier en daar van julle wat al geleer het om dit te vat ook. Jy hoef nie jou hande uit te steek om te vat nie, maar Here, laat het myne wees. Ek soek dit. En die Here gee dit ook vir ons so. Amen. Heere Jesus, ons sê vir jy dankie ook vir hierdie brief en die kostbaarheid daarin. Dankie dat ons het aan mekaar kon voorgehou het in die afgelopen maande en vir die diepte daarin, en ons weet Heere, dat al ons deur het, het ons nog nie eens begin om al die geheimenisse hiervan oop te sluit nie. Dankie daarvoor dat het u woord is, levendig is en krachtig is, Heere. En gee dat elke deelkie en elke woord wat ons so hanteer nog in die toekomst vir ons dieselfde sal wees. Een oopsluit van u diep geheimenisse tot effek van ons geestelike lewens dat ons net krachtiger en reiner en heiliger in u sal staan. Ek bid Here dat ons vir mekaar sal bid, dat ons nie na u kerk sal opstorm in die ochend, maar dat ons tyd sal vat om te bid vir wat hier gebeur. Dat ons nie tevrede sal wees met net 'n bietjie nie, maar dat ons sal worstel met u en sê, Here, ek wil nie hierdie kerkgebou verlaat, voordat ek u nie ervaar het, voor u nie u self aan my openbaar het en oopgebreek het nie. Here, ons smag na so 'n krachtige werking van u in en deur ons, is dit so nodig. Gee dat ons werklik vir mekaar net hier lief sal wees en sal leer net om meer en meer het vir mekaar te wys, uit ons gemakzones uit te beweeg en vir mekaar lief te hê. Ach Heere, jy ons vir ons so goed. Dankie vir al hierdie dinge, ons eer, u groot naam. Amen.